vir jou sê, hoe gaan jy dit regkry? Eerstens, jou houding. Dit wat in jou kop aangaan, hoe jy dink oor dit wat in jou hart aangaan. En ons twee goed wat vir my hier belangrik is, soos jy moet 'n positiewe houding hê tot jouself, en jy moet 'n positiewe houding hê tot jou vak. In die eerste plek, glo dat jy dit kan doen. Moenie net sê, ek wil graag beter doen, maar ek kan nie. Ek wil, maar ek weet ek gaan nie. Jy moet sê, ek wil, ek kan beter doen in wiskunde, ek gaan beter doen in wiskunde. 2017 is my jaar, ek gaan beter doen in wiskunde. Eerstens, glo in jouself, hê daai houding van jy kan, en dan sal jy sal beter doen in wiskunde. En die tweede ding is, hê 'n positiewe houding tot die vak. Soek in wiskunde die goedjies wat vir jou lekker is. Soek vir jou uitdagings. Soek vir jou, kyk, waarvan hou jy? Hê 'n houding van wiskunde is vir my lekker. Besluit vir jouself, ek hou van wiskunde. Ek gaan goed doen in wiskunde, maar dit is vir my lekker. Ek gaan my huiswerk doen, maar dit is vir my lekker. Ek gaan voorberei vir klas, maar dit is vir my lekker. Hê 'n positiewe houding. Tweedens, berei voor. Moet nie in die klas opdaag sonder om voor te berei vir die klas nie. Gaan vooruit, werk vooruit, lees vooruit in die handboek, oefen vooruit, gaan leer die oefeninge, wat die voorbeelde en die oefeninge, voordat jy dit in die klas doen, kom voorbereid klas doen. As jy voor die tyd deur dit gaan, dan het jy tyd om te gaan sit en kyk, wat het van hierdie stap na hierdie stap gebeur, wat het daar gebeur van daai. Jy kan 2-3 keer rustig hierdie goed lees, totdat dit vir jou sin maak, waar in die klas gaan dit partykeer net aan, en as jy iets mis, dan het jy dit nog maar gemis, en dan mis jy nog iets, en dan mis jy nog iets. As jy voorberei, dan weet jy al klaar 'n klompie van die goed, en jy weet, ek moet net seker maak wat het van daar na daar gebeur, en dan let jy mooi op as dit gebeur ook. So berei voor vir klas, dit help dat jy makliker leer in die klas, dit help dat jy beter verstaan wat in die klas aangaan, berei voor. Die derde ding, oefen. Daar is die Engelse uitdrukking, practice makes perfect. Nou, dis iets wat jy al baie gehoor het, en dan luister jy nie eintlik jy soos ja, ek weet, en jy luister nie eintlik tot nie, maar dink gou daaroor. Perfect, dis 100%, dis perfect, dis ek maak glad nie foute nie, ek het dit perfect reg. As jy bly oefen en oefen en oefen en oefen, elke liewe dingetje wat verkeerd is, bly dit oefen, totdat jy dit reg kry, en moenie opgee nie, bly dit oefen, totdat jy dit reg kry, en as jy bly oefen, dan raak dit perfect, so oefen die wiskunde, doen jou huiswerk, doen ekstra somme, oefen, bly dit oefen, en dan die volgende ding is, skryf dit neer. Statistiek sê vir ons dat jy vergeet, enige iets wat jy hoor, 85% van dit wat jy hoor, vergeet jy binne 48 uur, is 2 dae, dan vergeet jy dit. As jy van 7:30 in die oggend tot 2 uur in die middag in die skool sit in klasse, jy hoor klomp goed, en al daai goed het jy voor die einde van die week, het jy dit vergeet. Selfs al konsentreer jy in die klas, selfs al luister jy, voor die einde van die week het jy alles wat jy in die klas gehoor het al vergeet weer. So jy moet dit wat jy hoor in die klas, wat vir jou nuut is, wat jy vir die eerste keer hoor, of as jy nou in jou voorbereiding agtergekom het, dit en dit en dit, en nou hoor jy iets in die klas wat, ek het dit nie met my voorbereiding opgetel nie, is iets vir jou nuut is, as jy iets leer in die klas, as jy agterkom, hierdie moet ek onthou, skryf dit neer, kry vir jou 'n notaboekie waar jy al die goed neerskryf, maak vir jou plek in jou wiskundeboek, skryf die goed neer wat jy vir die eerste keer hoor, of wat jy vir die eerste keer verstaan, of wat jy vir die eerste keer besef, hierdie is belangrik dat ek dit moet weet. Skryf al goed neer, dat jy kan teruggaan daarna toe, as jy dit klaar vergeet het, dat jy kan teruggaan en dit weer gaan lees, want as mens dit weer 'n paar keer gaan lees, as jy dit neerskryf, onthou jy dit in agterkop beter, langer, en dan kan jy weer daarna teruggaan en dit weer gaan lees, ja, ek onthou dit, dan kan jy weer gaan lees en weer gaan lees, so skryf dit wat jy leer in die klas, skryf dit neer. Volgende ding is, vra. As jy voorberei is, dan gaan jy ook dadelik weet, dan weet jy al klaar wat se vrae moet jy hê, wat se goeders in die hoofstuk verstaan jy nie, waar moet ek vra, maar hou aan vra. En ek weet daar's baie redes hoekom kinders nie vra nie, jy is dalk skaam, of jy is bang, jy voel dom, of
jy's bang iemand lag vir jou, of jy's bang die onderwyser antwoord nie vir jou goed terug nie, of die onderwyser verstaan nooit wat jy vra nie, of hulle gee nie vir jou goeie antwoorde terug op jou vrae nie, en dan hou jy maar op vra. Maar vra, as jy nie die regte antwoord kry by jou onderwyser wat jy soek nie, vra iemand anders, maar vra jou ma, of vra jou boetie, of gaan na 'n tutor toe en vra die tutor, maar vra in wiskunde, bly vra, totdat jy antwoorde het, en hoe langer jy gesukkel het met 'n vraag, en dit vir almal bly vra, totdat jy 'n antwoord kry, dan gaan jy dit ook sommer vir die res van jou lewe onthou, hierdie werk so. Maar vra, want in die eerste plek as jy vra, jy sorteer dit wat jy nie weet nie, sorteer jy uit, want ons werk na daai perfek toe, jy werk na, jy wil beter doen, dan moet jy die goed wat jy nie verstaan nie, moet jy uitsorteer. So in die eerste plek help jy jouself, jy help ook partykeer maatjies, maar dit is nou nie vir my eers so belangrik nie, maar in die tweede plek, jy help jou onderwyser ook, want as die onderwyser net verduidelik en niemand vra nie, dan weet die onderwyser nie, maar ek sê hierdie nou so, maar die kinders besef nie dit nie, of die leerders weet nie hierdie nie, maar as jy vra en vra, maar hoe daai nou gebeur, dan kom die onderwyser ook met 'n stadium agter, as 'n vraag heeltyd herhaal word in verskillende klasse ook, as jy net vra, kom die onderwyser maand agter, ek verduidelik hierdie so, maar die kinders verstaan dit nie, omdat hulle nie dit weet nie, of omdat hulle nie dit besef nie. So, jy maak ook dat die onderwyser beter verduidelik met tyd deur om vrae te vra. So, vra, en bly vra, totdat jy verstaan. Selfs al moet jy in privaat tyd na die onderwyser toe gaan en vra dat hy vir jou verduidelik, want jy hou nou dalk die hele klas op. Maar vra en moenie skaam wees nie, kom maar oor dit, bly vra, dit is in wiskunde, is hierdie vir my 'n regtige belangrike punt, dis hoekom ek aandag daaraan gee. Reg, en dan die laaste punt is net herhaal. So al hierdie goed, moet nie net vir 'n week 'n positiewe houding hê nie. Herhaal dit, bly daai positiewe houding, bly daai liefde vir die vak, bly daai glo in jouself doen, bly dit herhaaldelik doen dit, glo in jouself. En as mense weer vir jou begin sê, ag nee, jy sal nie kan nie, bly glo in jouself, bly weer vir jouself sê, ek kan dit doen, bly vir jouself sê, ek gaan dit doen, ek wil dit doen en daarom gaan ek dit doen, bly voorberei, moet dit nie net vir 'n week doen en dan oefen, bly dit doen, herhaal dit, bly oefen, hou aan, bly neerskryf, hou aan met dit, bly vra, hou aan met dit, bly vra, totdat jy gehelp is, en moet nie dan net nou met hierdie een vraag, het my nou so lank gevat om uit te vind, nou het ek 'n volgende vraag nou, so ek sommer klaar nie, bly vra, bly al hierdie goed herhaal, en hierdie jaar, jy gaan beter doen in wiskunde.